Vir meer inligting gaan na atkvoorde.co.za. Welkom, jy kyk Tips en Tricks met Simone en François. En in hierdie episode gaan ons 'n bietjie saam vir jou nou 'n paar wenke gee. Ons gesels oor vuurbou. En dis iets waarvan ek baie ken. Ek glo persoonlik dat elke vrou en ou moet weet hoe om 'n vuur te bou. En hier voor ons is 'n paar voorbeelde. Eerstens, die tipie, die varkok, die muurmyneer en die Swedish torch. Wat gaan ons met die Swedish torch doen, François? Aha, kom ek wijs jy. Jou tipie vuur, wat ook vernoem is na 'n Indiaan tent, kry baie lig en baie hitte, wat dit natuurlik gepas maak vir 'n lekker kuier met vriende, behalwe dat dit baie vinnig uitbrand. Die varkokkie is jou beste tipe vuur vir 'n braai. Die hitte is geleidelik en die kole hou lank. Dit brand natuurlik nie so vinnig uit soos jou tipie vuur nie. Die meneer vuur is 'n baie slapgat manier van vuur maak. Want die plasties trek in jou vleis in. En dis natuurlik iets wat jy nie wil hê nie. Ja. Wat my Frans voor besig is, is die Swedish torch. Jy kap hom deur. As jy kan, gooi brandstof in, steek hom aan die brand en jy kry 'n baie lekker lae hitte wat geleidelik hou, wat perfek is vir bak. So as jy jou braaier en jou blits by die huis vergeet het, het ek vir jou 'n baie maklike alternatief. Wat jy nodig het, is 'n leeblik Milo, jou chocol, 'n stuk foelie, 'n roostertjie en Doritos. En die Doritos is nie vir emotional eating nie, maar dit help. Vat 'n Milo blik, vat jou skerp en sny reepies in die blik. Waarna jy 'n groot stuk foelie vat en om dit vou. Dan vat jy jou Dorito-chippie en jy steek hom aan die brand. Wanneer jy door die vlam gevat het, kan jy hele paar by dit sit, chocol opsit, jou roosterkie op het sit, op het pas. Het jy nog net jou choppies nodig? Dat is hy. Arre, ek moest nou vir jou verduidelik, voor rond achter rond. Jy het beloof. Right, vandag praat ons varkchops. Ontmoet vir Franna die varkie. Mens kry verskillende varkchops. Jou mees gewildste en meeste vleischop is jou skouervark. Dan kry jy ook natuurlik jou ribvarkchop. En ook natuurlik jou boutvarkchop. Vir meer inligting hieroor gaan gerus op die ATKV Facebookblad. Om al die verskillende varksnitte te kry. Is jy nou happy? Ons hoop julle het hierdie spanwerk episode geniet van Tips en Tricks met Simone en François. Vir meer inligting gaan na atkvoorde.co.za.